Lekker Michiel, waar is ons vandag? Hey, môre. Môre. Wel, hulle sê dis hoe jou man by sy kar staan nie. Dis hoe hy hom ry. Hier is so ietsie anders vandag. Lumina SS vir die petrolkoppe. Julle sal weet waarvan ek praat. V8 manne, V8 naturally aspirated. Daar's nie turbos nie. Daar's nie engine managements en al sulke norm stupid goed nie. Die ding is gemaak om te rev en om te raas. Dis al. En die groot voordeel van die ouetjie is hy's manual. Hy is nie outomaties nie. So dis nog drie pedale, meneer, drie pedale. 160 000 km op die klok en ek dink hy's nou eers ingery. 2008. Ja, 2008. Maar boys, dames, die ouetjie sal werk, hoor. Ons sal nou net vir julle 'n bietjie laat luister hoe klink 'n V8? Hoe moet 'n kar nou klink? OK, kom ek wys gou julle wat's aan die binnekant. Is maar daar's nou nie veel om te sê nie. Is 'n motor en daar's 'n radio. Ek dink hy werk. Geen nie regtig om nie, want jy gaan nie radio luister nie. Ja, rooi dials. Jy kan sien hy lyk nou so 'n bietjie sporty, cool. Hierdie SS daarso. Daar's actually, die SS staan actually vir iets baie interessants. Ek gaan vir julle nou sê waarvoor dit is en waar dit ontspruit het. Lank donker jare terug wat Chevy, wat hulle die, as ek nou reg kan onthou, if memory serves, het dit gegaan oor die ek kan nou nie presies op die kar se naam het, ek dink dit was die, daar was eintlik 'n hele advertensie gewees in die 60ers oor die SS brand vir Chevy en ek gaan daai ding opkrap. Ek gaan vir julle later in die video sal ek vir julle sê waar dit gaan. Maar dis nogals actually, dis nog iets wat my nou bygeval het. I'm going to tell you more about that later. Okay, let's go. Maar ek dink kom ons hoor gou hoe klink sy. Buckle up. Ja, julle moet maar vasmaak, hoor. You've been going through the motions. Working for the money, but you're underpaid. Ah, sy, hier is ons. Hoor bietjie daar. Ja. Dit is 'n V8 power. Regte Amerikaanse V8. En weet julle wat? Die ding ry eintlik maklik. Hy ry makliker as 'n Polo. Ek beloof jou dit. En jy gaan nie gehijack wil word nie. Ooh. Ja. Me likey. Me likey a lot. Vrouens, hierdie kar sal deur 'n vrou gery kan word. Hierdie gearbox is so maklik om te bestuur. Die steering is so maklik om te bestuur dat enigiemand kan hom ry. 'n Flippin iemand wat leer om te bestuur, wat nou net 'n lisensie gekry het, gaan hierdie kar kan ry. Koek, hier is die indicator regs. Maar dis vir my unbelievable. I'm actually amazed. Absolutely amazed. Manne, as julle of mense, as julle so 'n kar in die hande kan kry. Ja, jy gaan nou net obviously moet ja, sien. Dis hoekom jy nie 'n Polo koop nie. Okay, dis hoekom jy nie 'n Polo of 'n Suzuki Swift koop. Jy koop vir jou 'n Lumina vir minder geld. En dan gaan jou minder kos om te maintain. Jy gaan net meer aan fuel spandeer, obviously. Maar die hele aarde bewe as jy hierdie ding rev. Die hele aarde. Tot die hel is bang vir die ding. Kry vir julle 'n Lumina, boys.